Hier's bewyse wat God vir julle gee. Luister hierso. Hier's bewyse wat God vir julle gee in die Bybel dat hy self optree teen die vyand. Ek sê dit weer. Hier's bewyse in God se Bybel dat hy self optree teen die vyand. So dit wat ek gespreek het dat ons moet terugstaan, God gaan self optree, gaan ek nou met die woord van God staafel bevestig en die Here gee dit vir jou sodat jy berusting kan vind, versterker word in jou geloof en hom onvoorwaardelik vertrou want elkeen van ons maak ons eie keuses en besluite. Help jy gaan hierdie kant Here, Here skree en as die pot vuur warm word soos met Sadrach, Mesach en Abednego, wat jy voor die oond staan, dan begin jy wabbel en jy begin twyfel en ongeloof en jy gaan volg jou eie kop en jy hardloop weg. Selfde met Daniel, jy kan nie voor die leeukuil sit en weghardloop as jy sien, hier is die probleme nie. Ons moet vir God onvoorwaardelik kan vertrou, deur vuur, deur water, deur enige omstandighede hier buitekant. Hoor julle wat ek sê? So hier is die bewyse wat God vir elkeen van julle gee in die Bybel, dat hy self optree teen die vyand. Alright, luister baie mooi. In Exodus 3 tot Exodus 15, so Exodus 3, hoofstuk 3 tot hoofstuk 15, God het die volk soos Israel uit Egypte laat trek, sonder dat een van hulle 'n wapen opgeneem het. Hoor julle wat ek vandag sê? As jy kyk na die volk Israel in Egypte, daai mense daar uitgetrek, na God wonderwerke doen, die 10 plaag gedoen het, het hulle daar uitgetrek sonder om 'n wapen op te tel. Okay, dis alles God en hy is verheerlik daardeur en die farao met al sy magte tot 'n val gekom op die einde van die dag, hulle lewens verloor. Nog 'n skrif wat die Here vir hulle gee as voorbeeld, 2 Kronieke 20. God gee Josafat sy vyande in sy mag oor sonder dat hy 'n wapen opgetel het. Gaan lees 2 Kronieke 20, hoe Josafat sy vyand in sy mag oorgee sonder dat hy een wapen opgetel het. En dan natuurlik 2 Konings 18 en 19, 2 Konings 18 en 19, God gee Hizkia sy vyande in sy mag oor sonder dat hy 'n wapen opgetel het. Daar sal jy sien hoe die Here 'n engel van die dood instuur onder die Assiriese magte, wat daai engel 185,000 man doodmaak van die Assiriese magte. En dis wat ek wil vir jou sê, jy moet kan glo in dit wat jy glo. Jy moet onvoorwaardelik kan vertrou in dit wat die Here vandag vir jou op hierdie tafel sit. As jy koud, as jy lou, as jy warm. Want as jy warm is, gaan jy God onvoorwaardelik vertrou. Ons soek nie bloed op ons hande nie. Ons wil nie in ongehoorsaamheid beweeg, want daar is nie vrug en seën as jy nie gehoorsaam is aan God nie. Hoor, baie, baie belangrik. Geen wapen sal teen jou gesmee word en geen haar sal van jou kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê, die Here gee vir julle Lukas 10, 19. Kyk, ek het aan julle die mag gegee om op slange en skerpioene te trap en om die vyand met al sy geweld te oorwin, sonder dat iets julle enige leed aandoen. Alright, baie, baie lang. Wie is ons grootste vyand volgens die woord van God? Satan en sy hele bose koninkryk. Die Here gee vir julle Jesaja 54:17. Geen wapen wat gesmee word om jou aan te val sal iets uitrig nie. Elkeen wat vals teen jou getuig sal gestraf word. Dit is hoe ek, die Here, vir my dienaar sorg. Ek laat geregtigheid aan hulle geskied, sê die Here. So God kyk na sy kinders, hy pas hulle op en hy ken hulle harte. Hy weet wie hulle is. Alraai, wie my eer sal ek eer, wie my minnag sal ek minnag. Die Here gee vir julle 1 Samuel 14 vers 45. Maar die manskappe sê vir Saul, moet Jonathan van hierdie groot uitkoms vir Israel, moet Jonathan wat hierdie groot uitkoms vir Israel bewerk het, sterf. Beslis nie, so seker as die Here leef, daar sal vandag geen haar van Jonathan se kop op die grond val nie, want met God se hulp het hy die Filistyne verslaan. So het die manskappe vir Jonathan losgekry en het hy nie gesterf nie. Daar sê die woord weer, daar sal nie haar van jou kop af van nie. God is totaal en al in beheer en jy moet met daai geloof onvoorwaardelik op die water kan stap en nie vertroue in God verloor nie, want dan gaan jy sink, jy gaan verdrink, jy gaan tot 'n val kom en Satan gaan jou natuurlik met saad van duisternis probeer mislei en verlei sodat jy geloof en vertroue in God verloor. Ek sê vandag vir jou, God is nie so klein nie, hy is massief, hy is groot. Ons kan dit eers bepaal hoe massief en groot hy is. Die noordoos-suidwes, daar's geen limite en perke aan die almagtige God wat ons aanbid en dien nie. Die Here gee vir julle ook Matteus 10 vers 29 tot 31. Is 2 mossies nie vir 'n sent te koop nie en tog sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle Vader nie.
van julle selfs die hare op julle kop almal getel, moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Hoor julle wat ek vandag, so God weet tot hoeveel hare op jou kop is. Hy is heeltal almal in beheer en jy moet kan glo in dit wat jy glo, baie belang. Dis hoekom die Here hierdie skrifte gee, wat die Bybel doen vanoggend die praatwerk. Ek is maar net die instrument deur wie God praat. Nou gee die Here ook vir julle Lukas 12 vers 7. Selfs die hare op julle kop is almal getel. Moenie bang wees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Lukas 21 vers 17 tot 19. En julle sal ter wille van my naam deur almal gehaat word. Maar daar sal selfs nie een haar van julle kop afval nie. Deur julle volharding moet julle jouself red. So wat verwag God van jou? Om hom onvoorwaardelik te aanbid en die Here, as ek moet sterf, dan sterf ek. Maar ek aanbid en dien, ek stel my volle geloof, liefde, vertroue in jou en in jou alleen. As jy 'n priesterhoof en koning van jou huis is, staan jy vas vir jou vrou, jy staan vas vir jou kinders, vir jou grondgebied, klaar gesalf, geheilig, gesout, sonneblei, bevry en jy sorg dat jou lewe reg is, dat jy elke dag reg is, want dit kom soos 'n dief in die nag. Verstaan jy, jy verwag dit nie altyd, jy sien dit nie, maar dit kan binne sekondes kan dinge in hierdie land van onsself in hierdie wêreld binne sekondes verander. Jy moet voorberei wees, jy moet jou lampe vol maak, baie belangrik. God beskerm sy kinders. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Die Here gee die skrifte sodat jy sekerheid en geloof en versekerheid en krag in jou hart het om die Here onvoorwaardelik te vertrou. God beskerm sy kinders en hulle grondgebied. Hoor jy? So God beskerm sy kinders, die wat hom glo, die wat hom onvoorwaardelik aanbid en dien, maar ook hulle grondgebied waar jy gaan wees. Baie baie belangrik. En terwyl ek daarvan praat, wil ek almal van julle uitnooi om op my krag leerstelling te gaan kyk, juist oor grond en eiendom, wat ek gepraat het oor Siener van Rensburg, met die slag van Bloedrivier. Met die slag van Bloedrivier was vleeslik, het hulle gepraat van 'n laar vleeslik, wat God die oorwinning daar gegee het met die slag van Bloedrivier, maar om Siener van Rensburg het geprofeteer, as 'n absolute gesalfde profeet van God, het hy geprofeteer, weer eens dat daar weer 'n Bloedrivier sal wees, maar nie 'n vleeslike Bloedrivier, maar 'n geestelike Bloedrivier, en hoe God sy kinders in die laar sal sit, en hoe hy die boosheid hier buite met blindheid sal slaan, dat hulle verby jou perseel gaan. Ek nooi julle almal uit, gaan kyk na daai leerstelling, weer eens daai kragleerstelling, en dit sal vir jou 100% wys en hoe kan ek vir jou sê, presies verduidelik wat God in Suid-Afrika gaan doen. Baie baie belangrik. Ek sê dit vir jou sodat jy dit kan weet, dat jy kan gaan huiswerk doen. So God beskerm sy kinders en hulle grondgebied. Die skrifte wat die Here daar vir jou gee is Psalms 91:11. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan, is 'n belofte in God se woord. Sagaria 2:5 sê die Here God sal die muur van vuur om jou perseel wees. Psalms 125:3 sê die Here vir jou oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie die mag kry nie, sodat die regverdiges nie in misdaad verval nie. Okay, so die beloftes is daar. God kyk na sy kinders. Spreuke 3:25 en 26 sê die Here, moenie bang wees dat 'n ramp jou skielik gaan sal oorval, dat die storm wat vir slegte mense bedoel is, jou sal tref nie, want die Here sal jou beskerm. Hy sal sorg dat jy nie in 'n struik beland nie. Alraai, baie baie belangrik. Hier die Here nog 'n skrif vir jou. Spreuke 3:33. Die vloek van die Here rus op die huis van die goddelose, maar hy seën die woning van die wat aan hom getrou is. Is dit nie 'n kragskrif nie? Dan gee die Here nog eene. Spreuke 19:23. Wie die Here dien, se lewe is veilig. So 'n mens slaap rustig. Geen ramp sal hom tref nie. Alraai, baie belangrik. So wie die Here dien, se lewe is veilig. So 'n mens slaap rustig. Geen ramp sal hom tref nie. So jy sal rustig slaap, misdaad sal jy nie tref, wat ons God bewaar en beskerm ons, maar dan moet jou lewe reg wees. Jy kan nie 'n sonde wil lewe en Here, Here skree en verwag God moet jou nou beskerm, terwyl jy nie eerbied vir hom het nie, wat jy nie respek het vir sy gebooie, vir sy woord het nie, kan jy dit nie verwag nie. Verstaan jy? En jy moet jou lewe reg hou, jy moet met God te verhouding, met hom kan praat, sonde bly is 'n bevryding doen, sorg dat jy 'n voorbeeld stel. Jy moet die Here ken, jy kan nie van iets praat wat jy nie ken nie. Dan gee die Here ook Psalms 121:3-8 vir julle. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie.
Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Hoor jy? Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie. En snags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan. Nou en vir altyd. Ons God, wat daar op die troonstoel sit, is nie 'n leenaar nie. Verstaan jy, hy is nie 'n mens dat hy leuns kan praat of kan teruggaan op sy woord nie. Ons God is 'n heilige God en hy staan by sy woord. En dis hoekom ons op die fondamente en die basis van hierdie skrif op hierdie woord kan staan en God onvoorwaardelik vertrou. Nie omdat Koer dit sê nie, maar omdat jy 'n Christen is. Ek is net 'n boodskapper, net 'n instrument deur wie die Heilige Gees praat. Want die Here het my al vir 9 jaar gebruik om te vermaan en te waarsku, mense te leer en voor te berei oor die geestelike oorlog en hoe die duiwel deur mense kan manifesteer, maar ook die waarskuwing wat die Here in die laaste 3 jaar op my hart gedruk het om mense te vermaan te waarskien. Baie mense het dit afgelag, baie mense het 'n bespotting daarvan gemaak, baie mense het nie eers geluister nie, nie eers omgegee, nie eers belang gestel nie, nie hulle lewens reg gemaak het nie, en op die einde van die dag sal het hulle sal met hulle broek op hulle knieën gevang word, definitief, want hulle wil nie gewaarskien word, baie van hulle is hulle eie God, en hulle glo hulle eie leens, en hulle stel hulle geloof en vertrou op wapens en op mense, en allerhande volks eie instansies, verstaan jy? Ongelukkig, dis dwaas om so op te tree. Dis hoekom die Here my vandag laat praat met mense wat warm is, nie wat lou is, of God ewe halfhartig probeer aanbid te dien en hulle brood aan albei kante gebotter. Jy gaan vir God in jou lewe nie so dien nie. Dan gee die Here ook vir julle Spreuke 26 vers 2, soos voeltjies wat verbyvlieg en nie gaan sit nie. So gaan 'n vervloeking by jou verby as jy dit nie verdien nie. So as mense jou vervloek, as Satan jou vervloek, sy vervloeke verby jou kom, dit sal jou nie tref nie, want God bewaar en beskerm jou. Okay, die woord sê niemand sal iets op aarde kan doen, op hierdie aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie die Here se wil is nie. Luister baie mooi, in die skrifte wat die Here weer vir julle gee vandag, is Johannes 3:27. Johannes het hulle geantwoord, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Waar kry jy jou gesag? Waar kry jy jou autoriteit? Wie bemagtig jou? Wie seën jou met geestelike krag en wysheid? Met insig? Die Heilige Gees, God gee dit vir ons. Hy seën ons daarmee. Dis nie iets wat jy in universiteit gaan leer nie. Vertaai, die school of life, soos om Angus Bachan altyd sê, dit waar jy dit leer. Die skool van die lewe, maar ook 'n verhouding met God, wat God jou geestelik versterk en jou seën met sekere geestelike gawes. En ons het dit verniet ontvang, ons moet dit verniet kan uitdeel. En dit is die skrif, dit is die brood wat vandag na jou kant toe kom. Nog 'n skrif wat die Here vir julle gee, Johannes 19:11. En Jesus antwoord hom, U sou geen gesag oor my gehad het, as dit nie van bo aan u gegee was nie. Daarom het hy wat my aan u uitgelewer het, groter skuld. Jesus het geweet wat vir hom voele. Jesus het geweet, hy gaan as 'n onskuldige mens vermoor word. Hy het dit geweet. En Pontius Pilatus het gedink, hy het al die mag. Hy het gedink, hy is eintlik sy eie God. Hy het nou gedink, hy het die mag om te besluit of Jesus sterf of nie. En eintlik was hy 'n babaatjie. Hy was absoluut 'n babaatjie, 'n kind in die geloof. Vertaai jy, 'n kind in die skepping van God, want die Here is in beheer van alles. Soos Jesus geprofeteer deur die groot profete en klein profete, deur konings en profete wat die Here geprofeteer het van Jesus Christus se koms as die Messias, as die Christus. Alles het presies so uitgespeel. En so het Jesus se kruisiging en sy opstanding en wat alles met hom gebeur het, alles was geprofeteer deur klein en groot profete. En dis hoekom, weet jy wat, daar wys die skrif vir ons, Spreuke 16:9, jy beplan jou pad, maar God beplan jou weer. Jy dink jy's in beheer, jy sê in beheer. Simon Petrus het ook gedink, hy's in beheer. En op die oude vyfdag het hy Jesus Christus 3 maal verloon. Judas Iskariot het vir Jesus verraai vir 30 silwer muntstukke. En as ons kyk na die disippels ook in die tyd van Getsemane, toe die plaat warm word, toe hardloop hulle almal weg, te staan Jesus Christus alleen daar. Dit wil ek vir jou sê, jy weet, die werk van die Here kom met 'n groot prys. Is nie 'n speelplek nie. Vertel, jy moet kan glo in dit wat jy glo. Anders is jou geloof dood. Absoluut dood. Klaar. Geloof sonder dade beteken niks. Vertel, jou liggaam sonder asem is dood. Soos die geloof sonder die dade ook dood. Dis absoluut die waarheid. Maar die Here sê ons wat sterk is,
moet bid vir die wat swak is, en jy wat jy wat staan, pas op dat jy nie val nie, en ons wat sterk is in geloof, moet juist bid vir die wat swak is, Efesiërs 6 vers 18, ons moet bid vir mekaar, dis baie, baie belangrik, nou God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, hoor jy, God verhoor nie die gebed van 'n sondaar, iemand wat hom as prins uittart en geen respect vir hom het nie, God verhoor nie die gebed van 'n sondaar, God verhoor die gebed van 'n regverdige, iemand wat vir hom eerbied het, wat vir hom lief is, God hoor daai gebede, hy hoor dit, hy hoor hoe jy bid, hy sien alles, alles lê voor sy voete opgesaal in die troonkamer, hy hoor en hy sal dit verhoor volgens sy perfekte wil en tyd, en die skrif wat die Here daar vir julle gee, is Johannes 9 vers 31, ons weet dat God nie na sondaars luister nie, maar as iemand vir hom ontsag het, en doen wat hy wil hê, luister God na hom, so baie belangrik, wat is die wil van God? 2 Korintiërs 6 vers 7, ons wapen vir aanval en verdedig is om die wil van God te doen, die wil van God, wat help het julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie die woord nie, nie allemaal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie, maar net hy wat die wil van God doen, is dit nie die waarheid nie, dis die waarheid, verstaan jy, ons moet die wil van God doen, nie die wil van jou eie ek, die wil van ander mense, of van volks eie instanties, of van Satan, of van jouself nie, jy moet die wil van God, jy moet die wil van God kan volg, die Bybel is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, vleeslik, alright, geestelik is Jesus die lamp vir ons voete, die lig vir ons pad, en dis hoekom jy met die woord en die daad, met die stem van die Heilige Gees kan staaf en bevestig, jy moet weet wat die richting om te stap, help jy loop oos, en eigenlijk wil God jou noord heen, die baie belangrijk, nou God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid, en dien Johannes 4, 24, God is gees, en die wat hom aanbid, moet hom dier die gees en in waarheid aanbid, dis absolute waarheid, nou,